Ons kyk vandag na die optel en aftrek van eksponente. Wanneer ons eksponente optel, maal ons eintlik die grondgetal met mekaar. En wanneer ons eksponente aftrek, deel ons eintlik die grondgetal met mekaar. Maar voor ons verder gaan, hier is ons leuse, om die seer uit wiskunde uit te haal en dit te vervang met eer. Kom ons kyk eers na die optel van eksponente. Soos wat ek genoem het, wanneer die grondgetal vermenigvuldig word, word die eksponente opgetel. 5 tot die mag 2 maal met 5 tot die mag 4 is gelyk aan 5 tot die mag 6. Die eksponente word bymekaar getel. 2 plus 4 is gelyk aan 6. Daar is wel een ding om te onthou. Die grondgetal moet dieselfde wees voor die eksponente bymekaar getel kan word. Die reël is nie waar vir wanneer die grondgetalle verskil nie. In nog 'n voorbeeld kan ons 9 tot die mag 4 vermenigvuldig met 9 tot die mag 3. Ons kyk eers of die grondgetal dieselfde is. In die geval is albei 9. Nou kan ons die eksponente optel. 4 plus 3 is gelyk aan 7. Die finale antwoord is 9 tot die mag 7. Kom ons kyk na nog 'n voorbeeld. Wat is 2 tot die mag 2 maal 2 tot die mag 1 gelyk aan? Die grondgetal is albei 2, so ons kan die eksponente bymekaar tel. 2 plus 1 is gelyk aan 3. Die finale antwoord is 2 tot die mag 3. Nou kyk ons na die aftrek van eksponente. Wanneer ons twee grondgetalle met mekaar deel, dan word die eksponente van mekaar afgetrek. 7 tot die mag 8 gedeel deur 7 tot die mag 5 is gelyk aan 7 tot die mag 3. Soos met optel, kyk mens eers na die grondgetal. Indien dit dieselfde is, word die eksponente van mekaar afgetrek. 8 minus 5 is gelyk aan 3. Kom ons kyk na nog 'n voorbeeld. Wat is 4 tot die mag 3 gedeel deur 4 tot die mag 5? Ons kyk eers of die grondgetal dieselfde is. Albei is 4. Nou kan ons die eksponente van mekaar aftrek. Onthou dat die tweede term van die eerste term afgetrek moet word, so jy sal sien dat 5 van 3 afgetrek moet word. 3 minus 5 is gelyk aan minus 2. Die finale antwoord is 4 tot die mag minus 2. Met negatiewe eksponente is daar twee maniere om die antwoord te skryf. Indien die antwoord as 'n positiewe eksponent geskryf moet word, word die bogenoemde voorbeeld se antwoord 1 op 4 tot die mag 2. Indien dit as 'n negatiewe eksponent gelos word, bly dit as 4 tot die mag minus 2. Probeer die volgende optel en aftrek van eksponente uit te werk. Kyk gerus na ander video's in die reeks om meer van eksponente te verstaan. Hopelik sal wiskunde van seer na eer gaan.